Vandag gesels ons met twee baie, baie lekker mense. So, sommige mense ken hulle as oom Andre, Tannie Griselda, Mr. Basan, Mrs. G, maar vir my is hulle net mommy en daddy. So, mommy en daddy, dis lekker. Dis regtig baie lekker om julle hier te hê en om die video saam met julle te maak. So, ek gaan julle net eers toelaat om hello te sê. Daddy, dis die eerste keer. Kom ons begin by daddy. Hallo julle, wat 'n voorreg is dit om ek is op 'n show. Wow. En ek wil net eers verskoning vra vir my voorkoms. Ek as op 'n baie kort kennisgewing is ek hier en wat meeste leerder, die persoon wat my hare doen en my voorkoms, my grimeringe doen, is altyd weke voor die tyd voor bespreek. So ek het nou maar opgestaan en gekom. Net so gekom, ja. But I mean, of course, you don't need to make an excuse, right? Yes, you don't. Hallo. Ja. Ek sê dis baie lekker om hier saam met jou te wees. Ek is baie bly. Nou, kyk, ek is vol verbeelding. So my ouers klim nou saam met my hier in. Ons maak asof dit 'n regte show is, né? So anyway, ons gaan actually vandag praat oor resepte. Drie, nee, vier resepte. Iets wat 'n mens vir aandete kan maak, maar die lekkerste van alles is ons speel 'n guessing game. So soos wat ons raai onder mekaar, so kan julle raai. In die comments, kom ons kyk wie kry dit actually reg en ons kyk wie kry dit eerste reg. Okay? Die resepte is op hulle se selfone en hulle gaan beskryf bestanddele, metode, memories, enige iets behalwe die naam van die dis. So let's see, what is it? Okay. Ek gaan begin met die moeiliker ene wat jy nie so goed dalk. Ek weet ook nie, dalk is jy skerp. Moet dalk iets 'n klein bietjie harder praat. Ai, jene, ja. Bietjie bietjie. Okay, die ene is iets wat ek Braaivleis. al gemaak het, maar Braaivleis. hierdie variation nee. Wat Tracy vir my gegee het, het ek nog nooit gemaak. Dis 'n kop. Dis nie muffins. Okay, dat is kondensmelk en dis nie muffins nie. Kondensmelk, suurlemoensap, kakao poeier, soos jy sal sê, kakao poeier. Kookwater, vanilla essence, Is dit hulle in Suid-Afrika gemaak? tennisbeskuitjies, ek glo so, en cremora poeier. Dit moet een of ander pudding wees. Dis 'n pudding. 'n Tert. Is 'n tert, ja. Nee, well done. Dis 'n goeie tert. raaiskoot. Wow, hoeveel Dis 'n punte tert. kry ek? Baie punte. Yes. Net baie punte. Dis 'n tert. Okay, Ek is ja. reg. Yes. 'n Okay, Cremora tert. Oh wow. 'n Cremora Maar tert. onthou daar's kakao poeier in. 'n Cremora kokopoeier tert. Cremora cocoa poeier tert. Yes. That is a 'n brilliant Nuwe one. naam. Okay, cocoa poeier. Opgewonde. Hoekom is daar cocoa poeier in goeders? What is Omdat it? ek van koffie hou en nou gee hulle hom so 'n geur. Nee, dis kakao, onthou jy het chocolate smaak. So dis 'n wat se cremora tert. Cocoa. Cremora tert. Chocolate. Ja. Yes! Yay! Ons het dus die eerste een. So, het jy al ooit chocolate cremora tert gemaak? Ek het nie. Ek hoop mami gaan dit binnekort maak. Want dit klink actually Ek hou vir my baie actually lekker. baie van gewone cremora tert. So ek weet nou nie ek hom sal wil. Ek gee glad nie om hom as proefkonyn. Yes. Ek sal weer sodra ek dit getoets het vir julle respond. There we vir go. julle Of laat weet. sommer 'n video maak dat ons kan sien hoe. Yes. Ja. So, die volgende resep, Daddy, you have a recipe too. Kies een, laat ons hoor Ek asseblief. moet nou eers my bril afhaal, want ek kan nie so lekker sien nie. Okay. En Nee, dis nee, nou Engels, want Ja. ek is fluent in English. There So, we go. So jy moet my English, woorde moet English uithaal. it is. Right. 4 koppies meel. 1 koppie warm melk. 2,5 teaspoons dry yeast. 2 lepels suiker, 1 lepel sout, 1 eier, 'n large eier Dis 'n brood. en 1 teaspoon melted butter. Brood. Of broodrolletjies of iets. Nee, my vrou, jy is dan 'n kok. Hoe kan jy dit nie Nou, weet dit nie? klink soos brood. Dit is nie brood. Probeer weer. Jy moet onthou daar is Broodrolletjies, kom sout by. brood. Of iets. Okay, daar kom En nie sout by. gewone eier nie, 'n large eier. Dan kom dit nou. Dis iets waarvan jy baie hou. Waarvan As ek altyd aangejaag het, dan kan ek jou omkoop met dit. Jy weet, Pizza. 'n Pizza. Ja. Yay! Dat was 'n baie golden clue. Maar ek wil net bygooi daar so. Daai pizza resep, né? Hulle sê dit is 'n. Amper soos 'n magic pizza resep. Jy kan hom vat en jy kan enigiets met hom maak. Dit is amper soos jou base. Dis baie baie. Dit klink soos 'n brood, so stuur hom vir my anders. Ja. Yes, ek sal. Yes. En miskien kan ons sommer die resep saam met julle ook deel. Maar die pizza, as 'n mens hom maak, dan kom die kors lekker crispy uit aan die onderkant. En hy's reg so Het jy vletjies maar met die gemaak? pizza. Ek het Wow, ek en jy het geprobeer. ons nie eens gelaat proe. Ons was seker hier nie. Nee. But we will get there. Okay, so volgende. Steers is in kompetisie. Steers in kompetisie. Stuur my die pizza nie. Debonair. Sorry. Ja. Okay, so die volgende resep is mommy. You have one more en dan gaan Oh, jy die vir ons onion die laaste resep doen. Dit moet 'n muffin wees. Dit moet 'n muffin wees. Kom ons kyk of jy weet wat dit is. Dis 2 koppies bruismeel. Jy weet wat is bruismeel? Selfbruising. Koek. Oh, wat is Okay, en 'n halwe koppie natuurlike yoghurt, 'n halwe koppie olie, 2 eiers. Baie maklik. Dan kan jy een van hierdie goeders byvoeg. Raspberries, blueberries, choc chips. Okay. So wat is dit? Sure. Ek wil meer weet, wat is die directions? Hoe doen jy dit? Wat doen jy eers? Ja, dis belangrik. Dan Baie belangrik. Okay. Jy gooi, Maar moet 'n bietjie harder. Ekskuus. Nee. Gooi 'n halwe koppie, halwe tot 'n koppie suiker in, depending on hoe soet jy die goed wil hê. Amper Fudge. sê die woord. Nee. Luister mooi. 2 koppies. O, van die goeders wat jy mos nou bygooi. Jy kan hom ook sout maak, maar hier is nie instructions nie, Tracy. Okay, ek gaan raai wat jy moet doen. Ja. Dit lyk maklik. Ja, dit is actually Dit is soos Gooi jy alles gooi die yoghurt. Ja, dit lyk my alles gooi, maar gooi jy net die Dis mekaar, pudding. meng hulle en gooi hulle in die pannetjies. Pudding. Nee, dis nie pudding nie. Dis nou dis meel, yoghurt, olie, eiers en choc chips. So meel moet gewoonlik gaar word voor ons hom kan eet. Ja. I have no idea. Dis Het jou ek moet al favourite. geëet. 'n Muffin. Ja. 'n Muffin. Dis 'n Maar muffin. Ek het in die het hom begin gesê is 'n begin. muffin. Yes, dit het hom aan die begin reg gehad. Just like that. Okay, The ek day before I die, I want to eat muffins. So elke liewe dag, nee. Ek het 'n muffin muffins. a day. Ja. Muffin a day keeps the doctor away. Ja, dit is darem maar so. I mean, jy gaan nooit dokter toe nie. So. Ja. Ja. Okay, nou ek hou van die flou. Kom ons vat mami nog een, né? Nee, ek het mos nou die Oh, tweede ja. een gedoen, dus dit is nou Daddy se Yes, beurt. dis nou deze beurt. So laat ons hoor. What is happening? Ooh, liewe. 'n Bottel Amazi. Ek hoop ek spreek dit reg uit. Een bottel, ongelukkig het hulle nie gesê 200 ml of 500 ml nie so. En jou equipment is 'n cloth, 'n Ek weet paddoek, wat dit is. 'n bak. Kan u asseblief wag vir terwyl? En hier kom wasgoedpennetjies by. Julle, ek wil nie by hierdie aandete by nie, dis wasgoedpennetjies. What's with dinner tonight? Maar daar's wasgoedpenne by. Moet ek die instructions vir jou gee? As jy wil. Ja, gee maar instructions. Dis goed, die mense moet mos nou raai wat dit is ook. So. Jy het 'n bak en dis het jy 'n lap oor en dis waaroor die wasgoedpenne is. Jy keer dat die lappie inval of uitval nie en dan gooi jy die amazi op die cloth en dan laat staan jy dit presies vir 8 ure. En na die 8 ure kry jy Maaskas. Cottage cheese. Cottage cheese, I'm English. Cottage English, cheese. English. Well yes, done. Yes, My yes. vrou was eintlik Nog as goed in die slim. kombuis, né? Ja, goed in die kombuis. Hoekom ek so lyk? Ja, glad nie. Is actually, dit was nou lekker geweest. So, nou kom ons kyk, het julle dit reg gekry? Ek dink ons kan iewers vorentoe die resepte deel met julle. Maar is daar 'n resep wat mami al gemaak het van die wat ons nou genoem het? Mami het al muffins gemaak, definitief. Ja. Ek maak muffins baie. Maar ek het 'n ander resep. Maar dis soortgelyk. 'n Soortgelyke resep, ja. Enigiets anders? Mami het al ander terte gemaak, nie chocolate cremora tert nie. Ek het ander cremora tert, ek maak peppermint tert, ek maak lemon meringue, ek maak Muffins. Caramel tert, muffins, ja. Verskillende muffins. So, mami is mos nou die ene wat floreer in die kombuis, né? And daddy, you've got so many other talents. Proe hulle. Daddy proe hulle, yes. Yes, I'm the tester. Okay, maar nou, daddy het op 'n jaar, way back, toe ek nie kleiner, toe ek jonger was, toe het daddy kos gemaak. And I will never forget it, mince bolletjies en slapchips. So, kan daddy onthou hoe daai mince bolletjies gemaak was? Ja, ek weet nie, ek onthou om slapchips te maak. Ek dink Dis dit het my maklik. gebel en gevra wat dit in gooi. Ek weet daar kom eie in, want ek het vreeslik Tranig. tranerig gewees. Daar was eie in, daar was mince in en olie in. Ja. Olie. En so 'n ander ding wat Olie. Ja, was olie. Was olie. En daar was so 'n Okay, ander so ding, Nee, daar kan nie olie in gewees het. olie in die pan. Seker olie. Daar was so 'n ander ding wat jy eet in die oggende as jy opstaan. Wortel. Nee, ja, daar was wortels in. Oats. Oatspap, oatspap, daar was oatspap. Daar is bestanddele. Yes, maar ek gee dit nie sommer net weg. Ja, mens gee dit nie sommer net weg. Ek kan nie, dit kom as 'n familieding. Ek kom al lank in die familie. 'n Familie mens bolletjie ons sê. Dis hy daai. En slapchips, crispy. Yes. Nee, enige iemand kan sommer slapchips maak nie. Yes. Ja, sommige mense Dit maak was so. sommer ding. Yes. So, okay, so dit is nou verskriklik lekker. Nou ek het I have a big question for you guys. Like, ek het hulle nie voorberei op hierdie vraag nie. Die vraag is, sal julle dit weer doen? Ja, Kan ja, ons ja, weer, ja, ja, asseblief? ja. Ek moet ons terugvoering gee oor hoe die Hoe die resepte was. hierdie nuwe terp Yes, die nuwe Met die terp, kaukau yes, in. of course, ja. En ons gaan dalk weer nog games speel. So hierdie was nou 'n regtig 'n light-hearted video gewees en 'n lekker show. So dit is vir my baie baie lekker. Mami Nelly, baie dankie dat julle hier was. Ek sien julle gou weer. So Baie dankie. Thank you very much.